Groot FM 90.5 MPC het elke jaar die voorreg om 'n groot geeweek te hou. Dis hier waar ons 'n lig skyn op ligdraers, op die verskil wat ander nuwensgewende organisasies maak. Die groot geeweek vanjaar is ten bate van Elaios, Hana Charity en SAI en vind plaas vanaf 25 tot 29 Mei. Ons fokus op kinders. Hana Charity ondersteun meer as 5000 individue en 1200 gesinne. Volwassenes. Elaios het verlede jaar alleen meer as 27000 etes aan individue voorsien. En ons boere. SAI bemagtig ons boere met finansiële en emosionele ondersteuning wanneer iets hulle lewende hawe of oes verwoes. Van kos tot klere, opvoedkunde en sielkunde, sodat elke mens sy oorvloed kan beleef. Neem deel en kom wees saam met ons die lig, die sout en so ook iemand se behoud.